Objekseleksie is 'n fundamentele taak in Revit wat gebruikers in staat stel om getekende wysigings uit te voer. Die bemeestering van seleksiemetodes verbeter modelleringsdoeltreffendheid. Enkele seleksie, klik op 'n voorwerp om dit individueel te kies vir wysiging. Multiseleksie, hou stroe ingedruk om verskeie voorwerpe gelyktydig te kies vir gegroepeerde redigering. Vensterkeuse, klik en sleep 'n venster rondom voorwerpe om verskeie items binne 'n gedefinieerde area te kies. Filtergereedskap, gebruik die filteropsie om seleksies te verfyn volgens spesifieke objektipes binne 'n multiseleksie. Seleksie sluit, sluit seleksies om toevallige wysigings tydens ontwerpaanpassings te voorkom. Deselekteer van voorwerpe, druk die S om alle huidige keuses te verwyder en van voor af te begin. Byvoorbeeld, 'n gebruiker kan multiseleksie gebruik om alle vensters op 'n muur te skuif terwyl belyning gehandhaaf word. Doeltreffende seleksietegnieke in Revit stroomlyn werkvloeie, wat gebruikers toelaat om veelvuldige voorwerpe te wysig of presiese veranderinge met gemak toe te pas.